December 2015. Kom hier, groot kak. Amper so kak soos Kurt Ernst se musiek. Erger as die bokke wat in Japan vloei. Gevaarliker as Chuck Norris en Stefan se gals. Rooi pak. Damduiker. Fanie Peens Potgieter. Jy ry jy skooter is ekker. Want jy rook Yves Saint Laurent sigarette. Ha, môre. Ek hoop julle guys het tampons saamgebring want ek sien 'n paar poekse wat gaan bloei. En ek praat met jou, bro. Skop. Baie skiet. Poespaaier. En toner. Fanie Peens Potgieter.